Broers en zusters, nou, ja, goeiemorgen. Het is weer baie lekker om allemaal van jullie hier zo te zien. Tussen lijkt het voor mij, het jullie nou een aanzet eredienst gekregen. Sedert ons mekaar gezien het, het ek ook nou weer een predikant van gemeente geworden. Die gemeente se naam is Meyers Park. En daar is nou precies 9 lidmate in die gemeente. Die gemiddelde ouderdom is so naast my 80. Ek is die jongeling daar. So. En nou, ek preek nou van rolbalbaan na rolbalbaan. Ons kom by mekaar in die rolbalbaan van Meyers Park. En hier by julle is ons nou by die rolbalbaan hier diskant. Rolbalbane het allemaal sulke tafels, so ons skuif so 2 tafels by mekaar en dan sit ons so rondom in kerke. So ek het intussen geleer om te sit in kerke. So amper huisgodsdienst en al die smeer. En hoekom ek nou nie vandag daar is nie, as in 9 lidmate 3 of in die hospitaal of op siek verlof is en 2 ander gaan na hulle kinders toe en nog 2 het die uitnodiging elders, dan is het net ek en een van die tannies oor. Dan kom ons oor een dat ons nou hierdie keer maar vir onszelf sal sorg en nie eredienst hou nie. Die kerk het bietjie anders geword in ons tyd as so 'n klomp jare gelede. Ja, baie dankie, ek het gesê, dankie vir die uitnodiging om hier te wees. Ek was blij toe Johan vir my gevra het of ek net weer hier naartoe kan kom nie. En dit is my elke keer baie lekker om hier so te wees. Ja, ons wat hom nou nog nie ken nie, daar achter links in die kerk is die vreemdeling, is my seun Chris, wat ek nou vandag saamgesleep het om hier so by ons te wees. En so, dit is nou een lidmaat wat julle nou normaalweg nie op die boeke het, hier dus kan. Broers en susters, baie dankie dat ons vanmorgen ook weer hier by mekaar kan wees. Ek wil net 'n bietjie water drink. En nou weet ek dat dat hier by julle dan nou die gebruik is, deel van die liturgie, dat u vooraf 'n oomblik met mekaar praat en in hierdie voorbiddingsgedeelte dat julle so 'n bietjie dink oor wat in die gemeente aangaan en vir wie daar voorbidding gedoen moet word. En misschien moet ek nou maar vra, wie is die mense vir weet nie, praat gerus. Ek het net nie daar van mooi gehoor nie. Pieter Robinson. Ja, Pieter Robinson. Goed, ander mense wat julle weet wat nood het. Goed, praat maar. Ek het in ons gemeenskap deesdae nood wat vir die mense om kos te hê. Ja. Ek dink dit om mense kry baie swaar op hierdie stadium, nê? En dit weet ons nou allemaal. Ja, elkeen van julle sit hier, elkeen van julle weet wat julle behoeftes is, en dit wat julle graag sal wil hê, die Here in julle lewe ook met raak sien, laat ons ook bid daarvoor, en die Here se seën vir ons vra. Ek wil daarom ook net sê dat enige voorbidding is uiteindelik ook 'n danksegging. Ek dink voorbidding vir die mense wat 'n lewe daaronder in George gehad het, wat ons regtig nie graag wil hê nie. Nou, ek dink julle het allemaal die foto's gesien en die berigte en wat ook al daar is, daar mense wie se lewe onder hulle uitgegaan het. Maar dan dink ek ook, die ou wat in my tuin werk het, toe nou een dag nie opgedag verlede week nie. Toe hy nou weer by die huis kom, toe kom wys hy my die foto's. Toe die wind gekom en sy hele huis gevat en omgekeer. En hy lê toe op sy dak. En
En die hele Wendy het, het het lomp planke geword. Toe denk ek by myself, goeie vader, mag die Heere gee dat dit net nooit my lot ook is, dat my huis op sy dak lê en dat ek ergens moet sorg dat my mense weer kan lewe daar. En ek dink daar is een redelike klomp mense wat op hierdie stadium deur die weer getref is. Ons het nou gepraat, mense in Klerksdorp, mense in Germiston, so dwars deur die land. Kom ons dink ook aan hulle. Kom ons maak ons oë toe. Ons Hemelse Vader, eerste ding wat ons vandag wil doen as ons voor U kom, is dit een lofprys in Here. Een lofprysing vir die goeie, wat U elke keer aan ons uitmeet. En die goeie wat ons het om in te lewe en om aan te trek en om te eet. En elke dag ons lewens te kan beplan en genoeg gezondheid te kan hê. Om dit te doen wat ons moet doen. Dankie Here, U naam ter ere. U gee vir ons bo genade. As ons vandag voor U staan en ons tree in vir hierdie wêreld waarin ons is, Here, hoor ons asseblief as ons vra. Wees waar daar groot nood is. Wees asseblief, Here, waar daar behoefte is aan gewone lewensmiddele. Wees asseblief daar, Here, waar ouers nie weet wat om met hulle kinders te maak nie. Waar ouers nie weet waar een volgende maaltijd vandaan gaan kom. Wees asseblief daar, Here, waar die natuur rampe een na die ander kom en mense se lewens ontwrig. Wees asseblief daar, Here, waar daar mense rondom hulle is, wie sy hande moet oopgaan, en wat ook mildelik help elke keer, wanneer daar nood kom. Dankie, Here, dat U ons vir mekaar gee, en dat ons vir mekaar een hand van liefde en genade, van hoop en van seën kan wees. Uiteindelik, Here, help asseblief daar wat waar siekte is. Ons het gehoor van Pieter, maar soos hy is daar 'n klomp ander mense wat oud geword het. 'N klomp ander mense wat siekte het, wat hulle elke dag besig hou, Here. 'N klomp ander mense wat na U opsien om hulp en redding. Meeste van alles, Heer, wees met elkeen wat in hierdie tyd nou weer besmet geraak het, met hierdie virus, Vader. U ken ons kommer, o God. U ken ons bangheid. U weet hoe hierdie dinge ons lewens ontwrig. Wees asseblief met daardie aktiewe gevalle in ons land, wat spook om van die ding ontsla te raak. Wees asseblief met hulle wat in hoë sorg en intensiewe sorg is en die geveg om asem voortsit, ook in die dag. En seën elkeen wat hulle probeer help, o Here. Ons nood is so groot, o God. Ons kry dit eintlik nie in woorde gesê nie. Maar U ken dit, Here. En in U genade is U by almal en kan U by almal wees. Maak dit asseblief vrede en almal se harte, o Heer. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen.
Broers en susters, ek het gedink, ons moet begin met gesang 164. Het is een van die prachtige liedere, ons is allemaal hier te saam, vergader in sy naam, verheerlik om, en dis waar oor dit gaan, verheerliking van die Heer. Tot die dood was hy getrou en daardoor is ons nou sy eiendom. Kom ons leef soos wat hy vra en leer om te verdra en liefde na te streef, loof om Christus die Heer. Vers 1 en 2, en dit lyk vir my van verlede week af, staan julle en sing, en die net sit julle en sing nie so sê hulle vir my in die konsistorie. Kom ons sing daar die twee saam, dan gaan ek die seën uitspreek, en dan gaan ons net naar die volgende lied toe blaai, oor wat de vreugde in ons harte, om na die kerk hier te gaan. So hier bly sommer staan, vir hierdie twee liedere. Almal liefde saam, vergader in sy naam, verheerlik om. Tot die dood was hy getrouw, en daardoor is ons nog sy heiendom. Ja, ons leef soos wat hy vraag, en leer om te verdraag, en liefde na te streef. Loof om Christus die Heer. Saam, verenig in sy naam, verheerlik om. Met ons hart en mond en hand, ons kracht en verstand, kom loof ons om. Hou ons leven deur die geest, laat ons sy kinders wees, en u voor alles heer. Jesus Christus, die Heer. Rondom Jerusalem is daar bergen, en so is die Heere rondom die wat om vrees. Gemeente, genade vir julle en vrede, van God ons Vader, van Jezus ons Heere, en van die Heilige Geest. Amen. Kom ons sing, gesang 165, vers 1 en 2. Kom almal wat die volk is, en die teenwoordigheid is al. Ons sing die loof, o Koning Heer, ons begin eerbied voor u neer. Dit is een opdrag van u Heere, dat hou hier in amor. Prijs, net door die woord en gees, o Heere, vir die gerechte pad gewys. Ons sing die loof, o Koning Heer, ons begin eerbied voor u. Broers en susters, ek wil vanmorgen by ons geloofsbelijdenis wil ek na twee gedeeltes in die Bybel toe gaan.
waar ek dink die Here vir ons sê wat hy dink ons moet wees en wat ons is. En die geloofsbelijdenis deel daarvan is dat ons dit van die Here hoor en so oor onszelf sal dink en so by onszelf sal doen. Albei van hulle kom uit 1 Petrus 2. Die eerste gedeelte wil ek lees uit vers 4 en vers 5. Volg dit saam met my op die bord. Kom na hom toe die levende steen wat deur mense afgekeur is, maar deur God vir 'n ereplek uitverkies is. En laat julle as levende stene opbou tot 'n geestelike huis, om 'n heilige priesterdom te wees, en geestelike offers te bring, wat deur Jesus Christus vir God welgevallig is. Levende stene in 'n geestelike huis, in die priesterdom van ons Here. Dan verder aan by vers 9. Hoe dink ons oor onsself? Hoe glo ons oor onsself? Julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God. Die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom, wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeger geen volk nie, maar nou is julle die volk van God. Julle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. Verbind dit nou met die adventstyd waarin ons is. Die tyd van God se barmhartigheid wat in sy seun aan ons bewys word. En hier eindig hierdie stuk skrif gedeelte en geloofsbelijdenis. Kom ons sit so, dan bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, vandag kom ons hier by mekaar, o Here, om aan U te bring lof en eer en dank. Dankie Here, dat U oneindig groot en kosbare gawes ook vir mense soos ons gegee word. En dat ons, o Here, dit durf waag om hierdie beloftes toe te eien, om hierdie beloftes ook op ons van toepassing te maak en om hierdie beloftes deel van ons geloof te laat wees. Dankie Hemelse Here dat ons dit wat U vir ons sê en van ons sê, ons eie mag maak. Dankie Heer dat ons elke keer mag by mekaar kom en hier die dieptes van die geloof, die geheimenisse van die geloof met mekaar mag oordink. Dat ons saam met mekaar mag sê wat dit vir ons beteken. Dankie Hemelse Here dat U ons geroep het om op 'n Sondag by U kerk te wees. En dat U vir ons hierdie geleentheid tot die beoefening van ons verbondenheid met U deur te bring. Dankie Vader dat ons mag sing, dat ons mag bid, dat ons mag luister en dat ons vir mekaar goed mag wees.
Vandag is ons gebed. Help vir ons dan ook dit wat in die skrif opgesluit lê, dat ons dit, o Heere, ook sal lees en verstaan en daardoor geraak word, Heere. Ja, Vader, dat dit ons ook opgewonde sal maak om in die kring van die bevoorregtes van ons hemelse Heere te mag sit en te weet. U het ons welkom gemaak by u. Wees hier waar ons by mekaar is, Heere. Wees by elke huis waar daar nou ingeskakel is, by hierdie eredienst, wat saam deel in hierdie eredienst. En asseblief, o Heere, stuur die Gees na elkeen van ons toe, om vir ons te kom salf, met oop harte en met ontvanklike geloofsoore. So vra ons dit, Heer, terwyl ons bid, asseblief, o God, moet nie teen ons sondes vaskyk en dit vir ewig teen ons hou nie. Asseblief, o Heere, maak soos u woord sê en u belofte sê, dat sover soos die hemel van die aarde af verwyder is, dat u ons sonde so ver van ons sal verwyder. In die naam van Jesus vra ons dit vanmôre. Amen. Broers en susters, voordat ons nou die skriflesing en die prediking mee gaan voortgaan, wil ek hê ons moet sit. Hierdie keer 'n bekende gesang 200. En die wat nou al grys is, sal onthou van o goedheids God hier nooit volprees. En u dit ooit om 'n tafel gesing of in 'n kerk gesing? Ek dink dit klompie van u skud die kop. Ja, ons ken dit as die ou gesang 12 van die ou gesangboeke. U goedheid, Heer, kan ons nie peil nie. Wie word daardeur nie diep getref? Niks anders bring vir ons die heil nie. Ons wil ons hart tot u verhef. Aan u alleen ons dank en ere, u wat ons in u liefde lei. U sal ons nooit vergeet nie, Here. U wil ons in u waarheid lei. Ek dink ons het gesê ons gaan vers 1 en 2 sing. Gesang 200 voor die prediking. Ons wil ons hart tot u verhef. Aan u alleen ons dank en ere, u wat ons in die liefde leid. U sal ons nooit vergeet nie, Heere. U wil ons in die waarheid leid. Wat ons gemaakt het, voor u kom ons die skepsel staan. U is die Heer wat steeds gewaak het, deur wie ons gans en al bestaan. U bring in ons gemoed die vrede, u sterk ons gees met nieuwe kracht. U gee u lig ook oor ons strede, dis u van wie ons hem verpaal. Broeders en susters, as ek nou vandag opskrif oor die preek
of vandagse oordenking wil skrywe, dan sal ek nou die groot woorde skryf, die verband tussen eschatologie en advent. Ek weet nie of dit vir die sin maak. Kom, ek probeer verduidelik. U weet nou al dat die kerkse program loop volgens een sekere indeling van die kersfeest af uiteindelik tot by die uitstorting van die Heilige Gees. Die ou vadere het dit goed gedink om te gaan en vir die kerk te sê, elke jaar moet die volle spectrum van die genadewerk van God verkondig word in die kerk. Vanaf die geboorte van Christus, dwars deur sy aardse lewe heen, en dan uiteindelik na sy hemelvaart ook die werk van die Heilige Gees tot by drie eenheid Sondag. En dan is daar interessante ding, dat vanaf drie eenheid Sondag, gewoonlik so in die middel van Junie, is daar, ek het groot geword met die uitdrukking, die feestlose tydperk. Ons praat deesdae van die tyd van die kerk. Dan is daar nie 'n voorgeskrewe aantal kerklike feeste nie. Daar is feeste wat te doen het met die geskiedenis van die kerk, soos die martelare, die feest van die martelare, en dan is daar iets soos die hervormingsfeest, hier einde van Oktober gewoonweg. Maar het is eintlik 'n feestlose tydperk, en toe het die ou vadere besluit, en hulle het baie diep oor hierdie dinge gedink, om uiteindelik op die einde van die kerklike jaar, die tyd van die eschatologie, waar ons praat oor die eindtyd, julle het verlede week, het julle eie viering hierso gehad, daar die ewigheidsondag, het dominee Johan vir my gesê, en die advent, en hierdie twee goed, by mekaar neergeslik. En een wonder mens hoek op. En dis nou waar oor vandag se preek gaan. Die eschatologie, dis nou hierdie leer van die eindtyd, die dinge aan die einde van die tyd, dit sluit aan by een stuk wat vir allemaal van ons eindtyd heeltemal goed bekend is, en dit is ons 12 artikels. U sal onthou, so die laaste gedeelte van die 12 artikels, daar die gedeelte wat kom na ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges. En dan, ek glo in die vergewing van sondes, en die wederopstanding van die vlees, en die ewige lewe. En by Jesus, die laaste paar sinne wat ons bely oor hom, ons glo dat Jesus weer sal kom om te oordeel oor die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Dit sluit aan by daardie gedeeltes van ons geloofsbelydenis wat ons elke keer of soveel keer dan in die kerk hierso bely. Wat moet ons raak sien? Ons volg al die groot gebeure in die geskiedenis van die sake of die gebeurtenisse wat van kardinale belang vir ons geloofslewe is. En ons volg dit in die kerk. En ons sluit die jaar af deur na te dink oor die uiteinde van alles in hierdie skepping, wanneer Jesus weer gaan kom, die eschatologie. Maar ons dink ook oor die betekenis vir ons geloof en ons lewensmoed en ons hoop op God, juis in die boodskap van die eschatologie. Een van die professore van ons kerk het nou nogal 'n bietjie geskryf hieroor en navorsing gedoen en die smeer. En ek gaan 'n stukkie lees wat Prof. Natie van Wyk
wat die kerkse professor in missiologie, dit is die sendingwetenskap, wat hy oor hierdie gedeeltes gesê het. Hy gesê, by die wederkomst van Christus gaan ons opgewek word om in die volmaakte lewe te deel. Dis die boodskap van die Bybel. En hy sê, ons sien almal daarna uit. Hy sê, vanuit hierdie sekere wete staan ons elke dag in ons lewe op om opnuut die aardse lewe aan te pak. En hy sê die interessante ding, hy sê sonder die hoop op daar die volmaakte lewe wat aan die kom is, raak dit bitter swaar om elke dag op te staan om 'n onvolmaakte lewe te lewe. Dit word baie moeilik as daar nie hierdie hoop by 'n mens is nie. Hy sê in die lig van al die neerslagtigheid wat ons omgewe, is hierdie nadink oor God se oorwinning in die toekoms belangrik vir die geestesgesondheid van ons mense. En daaroor het ek nog nooit so gedink nie, want sê hy, in die lig van die hooploosheid en die moedeloosheid van ons mense, moet ons lidmate ondersteun word om met geloofsentoesiasme te lewe. Daardie wete moet iets in mense te doen om hulle geloofsenergie te gee vir elke dag se lewe. En so entoesiasme is alleen moontlik wanneer ons leef in die hoop dat daar vir ons groot dinge sal gebeur wanneer die Here terugkom aarde toe. Die fokus op die eskatologiese verwagting is dus bedoel om ons hoop te versterk dat ons nie te vergeefs gelewe het en te vergeefs God gedien het. U verstaan hoekom hierdie gesprek oor die oor wat sal gebeur wat in God se beloftes vir ons is, waarom daardie gesprek uiteindelik ook een van die belangrikste uitvloeisels is van ons Christelike geloof. Eintlik is dit seker so dat die eskatologie 'n belangrike ding van ons vra. Hy vra dat ons onsself in die gees, in die geloof sal verplaas na die eindtyd. En dat ons onsself sal verplaas na die punt waar ons God se oorwinning sien en beleef en bly is daaroor. En dat ons dan van daar af terugkom na ons lewens toe om hier met 'n stuk geloofsentoesiasme te lewe. Dat ons sien wat in die nuwe aarde gebeur in ons geloofsoog. En dat ons met 'n opgewondenheid hierdie lewe kom aanpak en ook die verkondiger sal wees, getuie sal wees daarvan dat die oorwinning uiteindelik sal kom. Klink dit vir jou onmoontlik? Kom ek herinner u wat Hebreërs 11 vers 1 sê oor wat geloof is. Geloof is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Hoor jy daardie ding? Hierdie dinge wat ons sien nie. Seker te wees van die dinge wat ons hoop en oortuig te wees van die dinge wat ons nie kan sien nie. Nie nou reeds kan sien. Oortuig kan wees dat ons daardie ding sal meemaak aan die einde van die tyd. Geloof is hierdie sprong in God se arms in en sê Here, dra my waarheen u dink ek gedra moet word. Dra my elke dag en dra my asseblief in u toekoms in na waar u weet u my wil hê.
is dit voor ons zo moeilijk? Ik weet niet. Partij van u het in hierdie jaar waarschijnlijk bij een sterfbed gestaan. Wat gaan in ons gemoed aan als ons iemand zien weggaan uit hierdie leven? Dank je, Heere, u is daar om hom of haar te ontvangen. Het dit door julle gedagtes gegaan? Dis deel van een gelovige, ek wil amper sê, sy DNA, broers en susters, om dit te weet, om dit te verstaan, en die kracht van daar die hoop te ervaar. Dit wat ons nie sien, om oortuig te wees van dit wat ons nie kan sien. Die Vader het dit goed gedink, om eskatologie tyd, hierdie hoop tyd, te verbind aan adventstyd. Want die verband tussen die twee is Jezus. Eskatologie tyd. Kom ons begin by adventtyd. Advent focus op Jezus. Op Jezus sy eerste kom. Op dit wat Jezus kon doen het met zijn eerste komst. Eschatologie focus op Christus sy tweede komst en die oorwinning en die finale oorwinning wat hij dan zal behaal. En verstaan jy nou hoe eschatologiese boodschap en adventse boodschap so in mekaar gevleg is, verbind door die Here. Wat waar oor dit gaan. En ek het gedink, ek wil vandag vraag, dat ons een bykie gaan kyk na een gedeelte wat handel oor hierdie hoop. En ek wil vir u sê, hierdie hoop, waar sonder een Christen nie kan nie, en waar sonder een Christen ook nie moet gaan nie. Want hierdie hoop is uiteindelik lewegewend. Ek wil vraag, lees saam met my hier op die skerm, die woorde van 1 Petrus 1 vanaf vers 3. Hy begin so. Hy sê aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. In sy groot ontferming, ons gaan daaroor praat, in sy groot ontferming, het hy ons die nuwe lewe geskenk, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. En nou het ons wat? Een levende hoop op die onverganklike, onbesmette, onverwelklike, is groot woorde, nee? Daar die erfenis. En hoor wat hy sê, wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En hoor net wat gaan verder gebeur. En omdat julle glo, word julle ook deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Het is nie net daar, julle word bewaar vir daar die tyd, daar die saligheid. En dan sê hy, verheug julle hieroor, wees bly hieroor, selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud. Goud wat vergaan. En selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets, en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eerwaardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Hom het julle lief, al het julle hom nie gesien. Onthou u geloof, seker te wees van dit wat julle nog nie sien nie. Julle het nie Jesus gesien nie, maar hom het julle lief, al het julle hom nie gesien nie. Deur in hom te glo, al sien julle hom nie nou nie, het julle reeds deel aan die saligheid. Die saligheid wat die einddoel is van julle geloof. Ons het geloof ontvang
zodat ons ook die beloftes van daar die geloof kan krijgen. En dit vervul julle met onuitsprekelijke en heerlijke blijdschap. Dit sê iets voor ons. Dit sê iets oor langgesig christene, oor moed verloren vlakte christene. Dit sê iets oor wat ons dalk moet hoor by die Here. Hy praat oor goed wat ons moet vervul met so'n blijdschap. Broers en susters, kom ons kyk na enkele van die woorden wat ons gelees het. Die eerste is, ons het gelees, in sy ontferming het hy dit vir ons gegee. Wat beteken dit? Dit beteken, omdat hy ons wil help, omdat hy ons wil goed wees. Wat was ons? Ons was dood. Ons was ook dood vir God. Ons was dood in ons sonde. En hy het nuwe lewe kom gee. Hy het die sonde kom wegvat. Hy het ons weer lewend laat word vir God. Hy het ons lewend laat word vir die Gees. Vir die werking van die Gees. Hy het ons kom oopmaak, zodat ons kan hoor wat die Gees vir die gemeente wil sê. Hy het ons weer laat begin glo dat God ons lief het en ons sal vergewe. Die grootste woorde wat een mens van sy God kan hoor. En ons wat in verhouding staan, ons sal weet die grootste dinge wat een mens, jou maat, van jou kan gee, is die zekerheid dat jou maat vir jou lief het en dat hy jou sal vergewe vir al die kere wat jy die pad verkeerd geloop het met hom of haar of wat ook al. God kom dit vir ons gee. Wanneer hy kom, is hy nie net die rechter nie. Ja, hy sal kom om te oordeel oor die lewendes en die dooies. Maar wie is dit wat? Kyk in die Heidelbergse katechismus. Dieselfde rechter wat oor ons gaan regspreek, is daar die rechter wat aan een kruis gehang het en wat nog steeds die merke van die spykers dra vir die straf wat hy namens jou gedra het. Dis 'n ander rechter. Dis nie 'n objektiewe rechter nie. Dis 'n rechter wat aan jou kant is. Dis 'n rechter wat jou verlosser is en wat jou vader is. In sy groot ontferm, omdat hy vir jou goed wil wees. Kom ons hou dit vas. En dit het die prys gekos. Die prys van Jesus se lewe. Jesus het gesterf en ons saam met hom in die nuwe lewe laat opstaan. Julle ken die woorde. Julle hoor dit as dit by die doopformulier. Jesus het ons saam met hom laat sterf en ons saam met hom in 'n nuwe lewe laat opstaan. En die doop simboliseer dit vir ons, dat ons in hierdie skoongewaste bestaan, saam met God in hierdie lewe staan. Hierdie nuwe lewe is nie net 'n lewe nou, is 'n lewe nou, maar is ook 'n lewe tot in ewigheid. En broers en susters, dit is die hoop waarmee mense soos ek en jy kan lewe. Petrus noem dit 'n erfenis. Onthou jy daar die erfenis waarvan hy gepraat het in die hemel? Onverganklik, onbesmet, onverwelklik. Interessant, ek het dit in die 2020 vertaling een bykie gaan lees, en hulle sê dit prachtig daar. So dat ons een levende hoop kan hê op een erfenis wat nooit vergaan nie, onverganklik. Nie besmet word, onbesmet, en nie verwelk nie. Dit sal nooit vergaan.
alles woorde wat sê, dis bowe aards. Dis nie hoe ons die aarde ken. Ons ken die aarde as voorbijgaan. Ons ken levens as voorbijgaan. Ons ken goed wat groei en doodgaan. Dit is ons levenservaring. Maar hierdie erfenis, dit is regtig ewig. Niks kan aan daardie erfenis verander. Onthou u Jesus se woorde, maak vir julle skat in die hemel by mekaar, waar geen mot of roes dit kan vernietig nie. Broers en susters, en daardie erfenis word bewaar tot eendag, en ons word daarvoor bewaar tot eendag. Dis die skatte waartoe die geloof ons toegang gee. Hoekom? Omdat God vir ons jammer is. Omdat God vir ons wil goed wees. Hierdie ding het vir my bietjie geslaan toe ek dit nou weer en weer lees. En op 'n manier die hart van God sien. Ek het net by myself gedink, broers en susters, ek weet nie of die Here altyd van ons hou nie. Ek weet net dat sy liefde vir ons onverganklik is. Dit staan vas. En dit staan vas met die beloftes van die Here. En die eindoordeel waarvan ons in Openbaring 20 gelees in die eschatologie, dis die hoofstuk wat handel oor die laaste oordeel, daardie dag gaan vir gelowiges nie verskrikking wees nie, want hulle name staan geskryf in die boek van die lewe wat op daardie dag oopgemaak sal word. En hoe voorop die waar dit ook al mag klink, gelowiges mag glo dat dit ook vir hulle waar sal wees. Want die Here sê so. Daardie gedeelte waar dit gaan in hierdie skrifgedeelte van ons, oor ons lewens wat getoets moet word, soos goud deur vuur getoets moet word, herinner ons daaraan dat ons in 'n vyandige wêreld leef. Dat ons in 'n wêreld leef waar daar genoeg gebeur om ons geloof weg te vat, te laat vervlou, om ons geloof dood te druk. En daarom moes Petrus ook sy lesers bemoedig oor hulle lyding ter wille van die evangelie. En vir hulle sê Petrus, die beproewinge is daar om die egtheid van julle geloof te toets. Die swaar kry is die louteringsproses vir die geloof. Maar weet jy wat sê hy daarby? En dit lees ons partykeer mis. Julle geloof is kosbaarder as goud vir die Here. As ons vir mekaar sê, bewaar jou geloof, dan is dit 'n ernstige ding wat ons vir mekaar sê. Soos wat ons oor twee mense wat trou sê, bewaar julle verhouding, bewaar julle liefde, bewaar julle verbintenis. Sê Petrus vir ons, bewaar julle geloof. Dis julle verbintenis met die Here. En die Here sê self, daardie geloof, daardie verbintenis is kosbaarder as goud. En hy sê, ons het daardie verbintenis gekry, en ons moet met onuitspreeklike heerlike blydskap daaroor dink, en daarmee opgaan, en bly wees, dat ons so in die hande van die Here is. Ek sluit af, broers en susters, hierdie fokus op die eindtyd het ten doel om mense soos ons se hoop aan te wakker. Baie kere ook ons klein geloof en ons ongeloof aan te spreek. En dit het ten doel om ook soveel keer ons te bring tot sonde belydenis en om ons tot bekering te roep.
ons moet verstaan, dat as ons met geloofsake bezig is, dan, broers en susters, is ons niet met een stuk wensdenkerij bezig. Ons is ook niet bezig met een stukje tijd verdrijven, lekker dingen op een zondag te doen. Nie. Ons is bezig met God. Ons is bezig met alles wat met God in ons te doen heeft. Ons is bezig met een zaak wat voor God so dodelijke erns was, van alle tijden af, dat het niet vooral moeilijk was om sy seun te gee, om hierdie dinge te laat gebeuren. En als God voor ons leert dat het in die eindtijd beter zal wees om met God in een rechte verhouding te wees, is daar baie goeie redes om God te soek terwijl hy nog te vinden is. En dis die vermanende deel. Die wete wat de mens moet dra, dit formuleer Petrus soos volg. Deur in hom te glo, al sien julle hom nie nou nie, het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van die geloof is. Deur nou in hom te glo, het julle reeds deel aan die einddoel van die geloof. Geloof gaan oor ons en Jezus. Dit gaan oor alles waarmee een verhouding met Jezus ons leven volmaak, broers en zusters. Ons leven hoopvol maak. Dan kom ons weer bij adventskennis en eindtijdskennis. Adventskennis leer ons vasthou daaraan dat Jezus reeds hier was. Jezus het reeds alles oorwin. Jezus het reeds die stuur van die totale schepping in sy hande. Gaan lees Openbaring 5. Adventskennis leer ons vasthou aan ons Here, wat hierdie pad al geloop het en die pad vir ons moontlik gemaak het. Eindtydkennis herinner ons aan die wete, hy sal weerkom. Hy sal alles kom waarmaak wat hy beloof het. Hy sal kom om alles te oorwin en hy sal kom om sy kinders saam te neem in die ewige Jerusalem. Sy belofte bly, ek is met julle tot aan die einde van die wêreld. Als ons nou Kersfeest tegemoet gaan, is altijd een mooie tijd met allerhande goede van familie en alles, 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 alles. Broers en zusters, kan ik voor u vragen om Kersttijd als zo'n tijd te beschouwen, dat alsjeblieft dat een mens niet met boksen vol geschenken daar weg. Maar een hart zonder geloof daar weg. Want Kersttijd is om die begin van Godse genadewerk in hierdie wereld te herdenken. En kom ons eer die Heer, die op so'n manier oor hierdie Kersfase te denken. Amen. Ek wil ons met ons slotgebed vandag sing. Gesang 599. Gesang 599. Daar is so 3 verse. En julle sal dit erken. Ek weet nie wanneer laas het julle hierdie ou liedjie van die kinders gesing nie. Sing dit saam, want in hierdie eenvoudige woorde is al die waarhede opgesluit waaroor ons vanmorgen gepraat het. Kom ons bevestig dit wat ons in die prediking gehoor deur gesang 599 al 3 die verse te sing.
laat zij weer kom, kom, haal uit zijn kinders. Als zijn kinders, wat een omvloed om bij om te wees. Jouw vlag op die Heere, geen ons zingt op zijn ere. Ja, hij komt weer verzeker om ons te kom haal. Bij die Vader maak hij vir ons verplek, zodat allemaal wat een omvloed ook bij ons kan wees. Ja, ons wacht op die Heere, en ons zendt ons sy Heere. Ja, hy kom weer verseker om ons te kom haal. Die lewe vir elkeen, sodat almal wat in hom glo vir ewig sal leef. Ja, ons wag op die Heere, en ons sing tot sy ere. Ja, hy kom weer verseker om ons te kom haal. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees bly met julle almal van nou af tot in ewigheid. Amen. Broers en susters, staan net so en ons sing gesang 269. Gesang 269 is een lied waarmee ons nou vir mekaar seën toe het vir die volgende week. Psalm 269 vers 3. Geen verjaarsdag hierdie week nie. En ons sien mekaar dan weer komende Sondag. Dankie.